Van die sewe briewe in die gemeentes in Openbaring is die een aan Laodicea seker die skerpste. Die ander skerp briewe het nog elke keer 'n aanbeveling ergens in die brief van die Here Jesus, maar in die brief aan Laodicea ontbreek dit. Dit is regtig baie leersaam vir die kerk van Jesus Christus in die tyd waarin ons lewe. Laodicea het hulle self gesien as ryk en as dat dit eintlik goed gaan in die gemeente, maar die Here Jesus sê vir hulle, hulle is geestelik arm. Die stad Laodicea was natuurlik bekend geweest veral vir drie goed: vir finansiële bestuur, hulle bankstelsel, ook hulle mediese skool met veral verwysing na tegnologie met om oë te salf, om oë te dokter. En dan natuurlik ook die tekstielbedryf. Hulle het klere gehad, besondere klere produseer. En nou sê die Here Jesus vir daai gemeente, hulle moet by hom goud kry sodat hulle ryk kan word. Hulle moet by hom wit klere kry sodat hulle bedek kan word. En hulle moet by hom oogsalf kry sodat hulle insig kan kry. Hy begeer die gemeenskap met hulle en daarom klop hy by hulle. En hy sê, as julle my stem hoor en vir my oopmaak, sal ek ingaan. Hy soek die gemeenskap met sy gemeente en weet jy, dis ook waar van gemeentes vandag. Kom luister na die preek, ons wil jou uitnooi oor Openbaring 3 vers 14 tot 22.